goeienaand aan u. Dit is voor mij een baie, baie groot voorrecht om samen met u die volgende twee weken door die heiligdom te reis. Een klompie jaren geleden het die heiligdom concept mij aangegryp en ek het begin studeren en ek kon nie glo die juwele in die heiligdom concept nie. Ek kan u waarborg, u sal nooit weer dieselfde wees nie. Want in die ontdekking van wat die heiligdom ons leer, het baie keer vraag mense vir ons oor ons verlossing. Het baie mense vraag, is jy gered? En die gewone antwoord wat ons gee is wel, ek hoop so, of ek doen my best. Die heiligdom gaan ons leer en gaan ons die versekering gee van verlossing, want dit is waar oor die heiligdom gaan. Ek wil dit noem dat die heiligdom concept is eindelijk vir kinders ook. Ek is altijd verstom wanneer die kinders begin vraag. So bring die kinders saam. Ons wil nie, die kinders moet nou apart gaan nie, van klein af. Dit is verbasend oor hoe hulle dinge begin verstaan. So bring die kinders saam asseblief. So, die heiligdom is vir baie christene iets wat hulle nie ken nie, wat hulle nie verstaan nie. Nou, die meubels wat jy hier sien, en die verbondsark is natuurlijk achter die gordijn. Ons gaan eerst later die meubels bespreek en bestudeer. Dit is baie belangrijk dat jy elke aand probeer kom, want dit is soos 'n ketting. As jy een skakel mis, dan maak die ander miskien nie vir jou sin nie. So dit is belangrijk, dat ons van die begin af probeer om elke aand te kom. Ons begin by die begin. So vanaand se lesing, se titel is In die Begin. Dan gaan ons die vraag antwoord, waarom het God die heiligdom gegee? Die derde lesing gaan oor, wat is die heiligdom? En dan die vierde een, begin ons by die voorhof. Nou, u het ingekom het u voorbij die brandofferaltaar geloop. Hierdie meubels is volgens skaal gemaak. Dis hoe groot dit was. So ons gaan die vierde aand gaan oor die voorhof. Dan, die volgende lesing gaan oor die heilige. Hierdie gedeelte waar die tafel met die toonbrode en die wierookaltaar en die kandelaar gestaan het. Die volgende lesing gaan oor die allerheiligste. Dan gaan ons kyk na, die volgende lesing daarna is, skuldig of onskuldig. En dan die vraag, gaan daar een heiligdom hierna wees? En dan die lesing daarna is eindelijk een baie interessante een. Is die menselijke heiligdom en hoe dit inpas met die heiligdom concept. En dan is daar twee baie speciale lesings. Die tweede laatste een is jou nieuwe identiteit. En die laatste een gaan ons agape ete hê met een nachtmaal en die thema is die evangelie in een netedop. So is jy reg vir die reis. Nou, hierdie is nie 'n preek nie, so ek het
Het is nodig dat ons met elkaar praat. So, soos ons aangaan, gaan ek u vra om mij te helpen met sommige van die vrouwen. In die begin, het is nodig voor ons als onze gebouw bouw dat daar hoekstenen moet wees. Nou, daar is vier belangrijke hoekstenen in die heiligdom. Kom ons begin bij die begin. Die Heere, God, het die mens geformeerd uit die stof van die aarde en in sy neus geblaas die asem van die lewe. So het dan die mens een levende siel geword. God skep die mens, alle mensen, uit één mens. Hier is een van die belangrijke gedachten wat je moet onthouden. God skep al die mensen uit één mens. Toe die Heere God een diepe slaap op die mens laat val en terwijl hij slaapt, het hij een van zijn ribbebene geneem en die plek daarvan met vlees toegemaak. Nou, en die Heere God bouw die rib wat hij van die mens geneem het, tot de vrouw en bring haar naar die mens. Toe sê die mens, wauw, dit is nou eindelijk been van my gebeente en vlees van my vlees. En sy sal manin genoem word, want sy is uit die man geneem. Die vraag is nou, en hier is wat ek gaan vir jou vraag vraag, en ek wil graag hê jy moet daarop reageer. Sou God Eva op diezelfde wijze als voor Adam kon skep, met andere woorden, uit die stof van die aarde? Ik zie so, en ik hoor kon. Wie sê hy kon? Wie sê hy kon nie? Dat is twee van ons. Die antwoord is ja en nee. Natuurlijk kon God uit die stof van die aarde nog een mens skep, want hij is God, natuurlijk. Maar hij kon ook niet. Hoe kom niet? Sê weer? Oké. Goeie antwoord. Nog andere antwoorden? En hij het uit één bloed, sê Handelinge, al die naties van die mensdom gemaakt om oor die hele aarde te woon. Hier vertaling sê, from one person God made all nations who live on earth. From how many? Hier is een van die belangrijkste gedeeltes om te onthouden wanneer ons die evangelie wil verstaan. Die vraag nou is, waar was Eva toen God Adam geskapen het? Waar was Eva? In Adam, natuurlijk. Want God het uit Adam een rib geneem. So Eva was in Adam. Is ons allemaal daarmee eens. So, waar was Kain en Abel en Seth, Henoch, Abraham en die rest van die nageslachte toe God Adam geskapen het? Waar was hulle? Waar was hulle? In Adam. So, hier is die antwoord. In Adam. Vraag is, waar was jij en ik toen God Adam geskapen het? En Adam, is het niet logisch nie? So, die ganse mensdom was in Adam
toe God Adam geskapen het. Is ons allemaal daarmee eens? Maar die slang was lustiger als al die dieren van die veld wat die Heere God gemaakt het. En hy sê vir die vrou, is dit ook so, dat God gesê het, julle mag nie eet van al die bome van die tuin nie. Nou, het Adam en Eva geweet van Lucifer? Ja, God het engele gestuur om Adam en Eva te waarsku. Pas op, hulle is vertel wat in die hemel gebeur het, en hulle is gewaarsku dat hulle op hulle hoede moet wees, want Lucifer gaan probeer om hulle te verlei, mislei. En die vrou antwoord die slang, van die vruchten van die bome in die tuin mag ons eet, maar van die vruchten van die boom wat in die middel van die tuin is, het God gesê, julle mag daarvan nie eet nie, en dit nie aanroer nie, anders sal julle sterwe. Nou twee dinge, waar was hierdie boom? Waar in die tuin? In die middel van die tuin. En God het gesê, as julle daarvan eet, gaan julle sterwe. Wat er dood is dit, wat God bedoel het? Die eeuwige dood, waaruit daar geen opstanding is nie. Dood, vir eeuwig. God het gesê, as julle daarvan eet, gaan julle sterwe. Die tweede dood. En Heere God het allerhande bome uit die grond laat uitspreid, begeerlik om te sien en goed om van te eet, ook die boom van die lewe in die middel van die tuin. Waar was die boom? Waar was die boom van die kennis van goed en kwaad? Ook in die middel. So skynbaar was hierdie twee bome in die middel van die tuin. Sekerlik, naby mekaar. Hierdie is die boom van die lewe. As hulle daarvan eet, sou hulle vir ewig lewe. Die ander ene, maar van die vrugte van die boom, wat in die middel van die tuin is, het God gesê, julle mag daarvan nie eet nie, en het nie aanroer nie, anders sal julle sterwe. Die boom van die dood. Ek wil hê jy moet hierdie prentjie sien. Hierdie tuin, hierdie volmaakte tuin, met allerhande bome, en twee bome, die een die boom van die lewe, en die ander een die boom van die dood. Toe sê die slang vir die vrou, julle sal gewis nie sterwe nie. God het gesê, julle gaan sterwe. Die slang sê, julle sal nie sterwe nie. En hier moet Eva een besluit neem tussen lewe en dood. Tussen God te glo of die slang te glo. En hy sê, maar God weet dat as julle daarvan eet, julle oë sal oopgaan sodat julle soos God sal wees, deur goed en kwaad te ken. Hy sê vir haar, weet jy wat, ek het van die vrugte geëet, daarom kan ek met jou praat. En God weet, as julle hiervan eet, gaan julle wonderlike dinge ervaar. Ek vind dit moeilik, dat Eva een besluit kon neem tussen lewe en dood, en sy kies die dood. Verstaan u dit? Ek verstaan dit nie. Sy glo die duivel, en die woord sê, hy is een leenaar van die begin af. Hy het vir haar gelieg, en sy glo hom.
Toe sê die vrou dat die boom goed was om van te eet, en dat dit een lus was vir die oë. En sy neem van sy vrugte en eet en gee ook aan haar man by haar, en hy het geëet. Het is moeilijk om te verstaan dat in een volmaakte omgeving met een volmaakte lichaam en volmaak geskapen, dat jy die leuen sal glo in stede van die waarheid. Maar aan die andere kant is het ook niet te onverstaanbaar. Nie. Moet nie vergeet nie, dat Lucifer het een derde van die engelen ook verlei en mislei. In die hemel, waar alles ook perfect is, so laat ons niet te hard wees op Eva nie. Hy het een slinkse manier om die waarheid te verdraai en een leuen te vertel wat klink soos die waarheid. Die mens is gekaap door een slinkse kaper, en hy die heerser van die aarde geword. Toe roep die Heere God na die mens en sê vir hom, waar is jy? Het God nie geweet waar hy is nie? Natuurlijk het hy geweet. Waar is jy? Nie in wat er plek nie, maar in wat er toestand is jy. Die woord sê, en toe gaan al twee sy oë oop, en hulle word gewaar dat hulle naak is. Was hulle nie voor jy naak nie? Vraag. Hulle het ontdek dat hulle sonder een bedekking is. Sonder een skuilplek. Dit wat hulle aangehaad het, was vir hulle soos een skuilplek. Soos een bedekking. En toe hulle gesondig het, het het verdwijn. En hulle het vyerblare aan mekaar gewerk om vir hulle skorte te maak. Dit is die eerste keer wat ons lees van regverdiging deur die werke. Want hulle was gekleed met een gerechtigheid wat God voorsien het. En toe hulle gesondig het, het dit verdwijn. En nou probeer hulle deur hulle eie werke een kleed te maak van vyelblare. Hulle was beklee met een bedekking van lig en heerlijkheid soos wat die engele dra, terwijl hulle gehoorzaam aan God was. Het hier die cirkel van lig hulle omvou. Hulle was in die skuilplek van God. Ek wil hê, jy moet daai gedachte van die skuilplek onthou. En die Heere God het vir die mens en sy vrou rokke van vel gemaakt en hulle dit aangetrek. Hier is die eerste keer wat ons lees van regverdiging deur die geloof en ons sal sien nou hoe dit werk. Jesus het self gesê, voorwaar, ek sê vir julle, wie my woord hoor en hom glo wat my gestuur het, het die ewige lewe en kom nie in die oordeel nie, maar het oorgegaan uit die dood in die lewe. God het gesê, as jy daarvan eet, gaan jy sterf, die ewige dood. Jesus sê, hy wat in my glo, het die ewige lewe, die boom van lewe, die boom van die dood. Hulle het die ewige lewe en kom nie in die oordeel nie. God het gesê, as jy eet, sterf jy. Hulle het die ewige lewe en kom nie in die oordeel nie. Hierdie gedachte gaan ons bespreek met lesing nummer 10. So, moet nie daai een mis nie. Nou, waar gebeur dit alles? Dit gebeur by die altaar. En dit is waar oor die heiligdom gaan.
wat op die altaar is. Dit wat gebeurt op die altaar is die skuilplek van een sondaar. En ons zal zien hoe kom. So in Adam, ons lees 1 Korintiërs 15, 22, want soos hulle allemaal in Adam sterven, ons het gesê, als Adam gesterwe het die dag, waar was ons? Het was nie hier nie. So, soos allemaal sterf in Adam, so sal hulle ook allemaal lewe in Christus levend gemaakt word. So, hier is nou hierdie concept. Een belangrike concept om die evangelie te verstaan. In Adam is die wat? Die dood. In Christus is die wat? Die lewe. Hoeveel wordt geraak met die dood in Adam? Almal. Hoeveel wordt geraak met die lewe in Christus? Almal. Twee belangrike konsepte. In Adam, we are on death row, die eeuwige dood, die einde van die pad, hoeveel mensen? Allemaal. Die ganse mensdom. In Christus, die eeuwige leven, die ganse mensdom. Stem er daarmee saam. Die voorziening wat gemaakt is, is voor elke mens. Nou, die vrucht van een verkeerde besluit. God het gesê, en ik wil dat iemand mooi let op die woorden. Die dag, als jullie daarvan eet, zal jullie zekerlijk sterven. Wanneer? Die dag, als je eet. Dat is een vertaling wat zei: the moment you eat from that tree, you're dead. The moment you eat. Daar die dag sterf jy. Nou die vraag is, het Adam gesterf daai dag? Jy moet met my praat, ek moet jou hoor. Wie sê nee? Daar is so 10 van ons. Wat sê die ander? Nee, dit is nou een baie slim antwoord, maar dit is nie ja en nee. Hier is een van die grondbeginsels van wat die evangelie beteken. Adam het nog 800 jaar gelewe daarna. So het God dan nie bedoel wat hy gesê het nie. Die dag as jy eet, gaan jy sterf. Met die laaste lesing wat ek gegee het, het iemand so gewys. In ander woorde, hulle het toe begin sterwe. Maar hierdie begin sterwe is die eerste dood waaruit daar een opstanding is. God het gesê, as jy eet sterf, jy die tweede dood, geen opstanding nie. So hulle het nie begin sterwe, dis nie wat God bedoel het nie, dat hulle sal begin sterwe nie. Die dag as jy eet, gaan jy sterf. En die vraag is, wat het God bedoel? Oké. Kom eens kijk. Hoe het die mens in Christus gekomen? Je onthou wat er gebeurd het. God, daar is een lam geslag. Nou, hoe het die mens in Christus gekomen? Die dag, als je eet, sterf jij. Wie sterft in die plek van Adam en Eva? Een lam. Wat er dag die lam gesterf? Daai dag. Nou, denk nou mooi. Waar was Adam in termen van die lam?
Hoor ek iemand sê in die lam. Adam, die lam sterf in plek van Adam. Die lam sterf as Adam. Maak het sin. En God verduidelik vir Adam en Eva hoe die verlossing werk. En dit waar oor die heiligdom gaan. Die dag as jy eet, sterf jy. God sê, ek het bedoel wat ek gesê het, maar ek het 'n plan. En hier is die plan. Hierdie lam gaan sterf in jou plek, as jy. Verstaan u die gedagte? So Adam en Eva sterf daardie dag in die lam. Maak het sin vir u? So, wie het die lam voorgestel? Wie? Die lam het Christus voorgestel. So as Adam in die lam was daai dag, en die lam sterf daai dag in plek van Adam, waar was Adam in terme van Christus? Is dit nie logisch nie? In Christus. Want die lam het Christus voorgestel. Sien jy die dag as jy eet, sterf jy. Die lam sterf in plek van. Die lam sterf die tweede dood. Christus het die tweede dood gesterf. Waaruit daar nie opstanding is nie, maar omdat hy die opstanding in die lewe is, het hy opgestaan. Die boom van die dood en die boom van die lewe. Jesus sê, hy wat in my glo, jy sê, Adam moes geglo het, wat God gesê het nou, hierdie lam gaan in jou plek sterf, maar hierdie lam wys op Jesus. Die woord sê, dat Christus is gekruisig al voor die grondlegging van die wereld. Lucifer het God nie onverhoeds betrap, met hierdie ding nie. Die plan van verlossing was in plek voor sonde gebeur het. En in stede van die ewige dood in Christus, Jesus sê self, hy wat in my glo, kom nie in die oordeel nie, word nie geslag nie. Ek is die lam van God, en hy die ewige lewe. Sien jy die in Adam, die ewige dood, in Christus, die ewige lewe. So, die vier hoeksteen, die eerste hoeksteen, kan jy my help, wat denk jy? Wat sou die eerste hoeksteen wees? Oké, kom ek help. In Adam, die ewige dood. Nou, wat sou een logische tweede hoeksteen wees? In Christus, die ewige lewe. Twee belangrike konsepte. Die enigste manier om die ewige lewe te beerwe is in Christus. Daar is geen ander manier nie. Ons tema vir die reeks is die losprys, 'n sterwende lam. En die Here God het vir die mens en sy vrou rokke van vel gemaakt en hulle dit aangetrek. Waar het die velle vandaan gekom? Van die lam. Velle aangetrek. Hulle naaktheid was verberg ten koste van 'n ander se lewe. Die woorde velle en skins en coat en jas en aangetrek, kom van die bron wat beteken om af te slag. Om kaal te maak. Christus was ontkleed so dat ons gekleed kon word. Hy was verneder so dat ons nooit verneder
sal word nie. Jy sien, kleren is van die oorspronkelijke wat beteken om weg te steek, om toe te maak. Waar staan ek in termen van my baadjie? Waar is ek? Ek is in die baadjie. So die baadjie maak my toe, om weg te steek, om aan te trek. Christus bedek diegene wat roep, laat my veilig by u bly, by u skuil. Dit is wat versoening beteken. Versoening daarom beteken, en het beeld uit wat Christus aan God gegee het namens ons. Ons sien een treurige afskeid toe Adam en Eva die het paradijs verlaat. In vrede en liefde het hulle met engele gesels en God aanbid. Hulle het gereeld sy voetstappen in die tuin gehoor en nou is hulle uit. Die twee sondaars het stadig sleepvoetend hulle bekende omgeving verlaat en die poorte achter hulle was gesluit. Een diepe hartseer het Christus se hart gevul en met zwaar voetstappen menselijk gesproke het hy alleen teruggekeer na die tuin. Die twee mense wat hy geskapen het, het die tuin verlaat. Vir baie jare het Adam en Eva en hulle kinders by die poort van die tuin aanbid. Daar was engele wat die poort bewaak het. In Christus beteken nou, as ons net kyk nou wat gaan gebeur, Israel, kyk nou mooi, Adam en Eva en die lam. Dis wat in Christus beteken. Die Gees van profetie sê, Christ's righteousness is accepted in place of man's failure. En hierdie is vir my een van die mooiste aanhalings wat jy kan vind. And God receives and he pardons, he justifies the repentant believing soul. En luister nou mooi. Treats him as though he were righteous and loves him as he loves his son. Is dit nie een belofte nie? So, wat sou u dink is die derde hoeksteen? Dink aan die jas. Waar is ons skuilplek? Christus se geregtigheid. Ons skuilplek is in die lam van God. Die skuilplek van die Allerhoogste. Dis waar ons een veilige skuiling het, in die lam van God. Droefheid het die hemel gevul met die besef dat die mens verlore was, en dat die wereld wat God geskaap het, gevul sal wees met stervelinge, verdoem tot elendes, siekte en dood, dat daar geen kwijtskelding vir die oortreder was nie. Die hele familie van Adam moes sterf. Dit is wat so gebeur het, as God sy plan nie in werking gestel is nie. Nou 2500 jaar gaan verby. Abraham het die offerstelsel goed verstaan. Ons lees in Genesis, na hierdie dinge het God Abraham op die proef gestel en aan hom gesê, Abraham, en hy antwoord, hier is ek. Toe sê hy, neem jou seun, jou enigste wat jy lief het, Isaac, en ga na die land Moria en offer hom daar as brandoffer op een van die berge. Nou, een brandoffer sal ons nou sien wat dit beteken. Die brandofferaltaar is daar in die voorportaal. Een brandofferaltaar. Daarop het Abraham die môre vroeg klaargemaak en sy esel opgesaal en twee van sy dienaars en sy seun Isaac saam met hom geneem. Maar ek wil nie, jy moet kyk hierna. God sê, jy moet hom offer as een brandoffer. Nou, wat is een brandoffer?
net om verder te gaan was gelezen het, en hij het huid gekloof vir een brandoffer en opgestaan en naar die plek gegaan wat God hom aangewees het. Hier is een belangrijke les wat God voor Abraham en die rest van ons wil leer. Godse bevel aan Abraham was, neem jou seun, jou enigste wat je lief het, en gaan offer hom as een brandoffer op een van die bergen. Die vooruitzicht is dat Isaac geoffer moes word as een brandoffer, as een losprijs. Wat was die betekenis van die brandoffer? Ons lees Leviticus 1 vers 4 wat sê, en hy moet sy hand op die kop van die brandoffer leggen. Dan zal dit vir hom met welgevallen aangeneem word om versoening vir hom te doen. Met die heiligdom het die sondaar gekom met sy offer, met sy lam, en het sy hande op die lam gelee, belydenis gedoen, en die lam is geslag. Wat denk je het met die sondaar gebeur daarna? Nadat hij dit gedoen het. Hy is huis toe. Wie is nou verantwoordelijk voor die sondaarse sonde? Die lam. Is het rechtvaardig? Nee. Maar dit is deel van Godse plan. Die lam wat nie die sonde gepleeg het nie, moet nou sterf. So dit was die funksie en die verantwoordelijkheid vir die bloed van die lam moes sonder gebrek wees. Die bloed en die priester het ingegaan in die allerheiligste. So in die heiligdom opzet was daar een lam en een priester. In Jezus' opzet is hij die lam en hij is die priester. 2-in-1. Maar die functie van die lam is om te betalen voor die zonde van die zondaar. Nou sê God, ik wil je met Isaac gaan offeren om te betalen voor jouw zonde. Dat is wat dit betekent. Kon Isaac betalen voor Abraham zijn zonde? Nee. Maar dit is die les wat God voor Abraham en voor jou en voor mij wil leren. Om verzoening te doen, om als losprijs te dienen in die plek van die ziel wat zondag moet sterven. En die offerstelsel sterft die brandoffer in die plek van die zondaar. Die brandoffer wordt dus die losprijs. En Abraham heeft die hout voor die brandoffer geneem en dit op zijn zoon Isaac gezet. En die vuur en die mes in zijn hand geneem, so het hulle twee dan saam geloop. Jy onthou die verhaal. Toe steek Abraham sy hand uit en neem die mes om sy seun te slag. Maar die engel van die Here het hom van die hemel afgeroep en gesê, Abraham, Abraham, en hy antwoord, hier is ek. En hy sê, moenie jou hand na die seun uitsteek nie, en doen hom niks nie. Maar nou weet ek, dat jy God vrees, en jou seun jou enigste van my nie teruggehou het. Abraham was gewillig om dit te doen, alhoewel God vir hom een les wil leer. En die les is, dat geen mens, geen offer, geen goede daad, ooit kan betaal vir dit wat je verkeerd gedoen het. Ek wil jy nou kyk hier, na hierdie beeld, en die vuur en die mes in sy hand geneem, so het hulle twee dan saam geloop. Vader en seun. En hy het sy kruis gedra en uitgegaan na Golgotha. Ons sien Isaac dra die hout vir die offer. Jezus dra die kruis vir die offer. Waar gebeur dit? Dit gebeur by jou altaar.
Die vraag is, wanneer ons kom om te aanbid, wanneer jy na God toe kom, wat is daar op jou altaar? Is het ons beste werke, soos Kain, of is dit die lam, soos Abel? Wat is op jou altaar? Die plan van verlossing was gemaakt voor die grondlegging van die wereld. Christus is die lam, geslag voor die grondlegging van die wereld. Openbaring 13 vers 8. Die concept van in Christus verskyn 89 keer in die Bijbel en in hom 134 keer. Die verbondskind, en ons gaan later in die reeks sien die concept van die verbondskind. En Abraham, en ek wil hê jy moet nou mooi kyk hier, van wat met Abraham en Isaac gebeur het, en God en Jezus. Kijk nou mooi. En Abraham het die hout vir die brandoffer geneem, en dit op sy seun gesit. En die vuur en die mes in sy hand geneem, so het hulle twee dan saam geloop. Abraham en Isaac. Isaac dra die hout, Jezus dra die kruis. Die vuur en die mes in sy hand, en God het self die vuur aangesteek op die brandofferaltaar. Sien die vader en seun concept. Maar hy is terwille van ons oortredinge deurboor, terwille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. God sal self voorsien, het hy vir Abraham gesê. En God het voorsien. En Jezus sê vir haar, ek veroordeel jou ook nie, gaan heen en sondig nie meer nie. Vir die man aan die kruis, saam met hom, het hy gesê, voorwaar, ek sê vir jou, Jezus sal saam met my in die paradijs wees. God voorsien. Voorwaar, ek sê vir jou, wie my woord hoor, en om geloof wat my gestuur het, het die ewige lewe, en kom nie in die oordeel nie, maar het oorgegaan uit die dood in die lewe. Ek weet, ons is baie keer verstom en verbaas oor die offer wat Jezus gemaakt het, om aan die kruis te sterf. Dit was een opoffering, en een groot offer, maar weet jy wat vir my die afgelope ruk verstommend is? Is wat is die opoffering wat Jezus regtig gemaakt het? Toe hy besluit het om as verlosser naar die aarde te kom, hy het sy kroon afgehaal, neergesit, hy het sy koningskleed uitgetrek en neergesit, en hy het mens geword. Die koning van die konings, wat in die hemel woon, word een mens, en hy kom en hy woon as het ware as een plakker, so dat hy ons plakkers kon red. So White sê dat, he became bone of my bone, and flesh of my flesh, blood of my blood, mens. Dit vir my is een groot opoffering, en sy sê, hy sal daar die lichaam vir ewig hou. Dit is opoffering. En die woord het vlees geword, en onder ons gewoon, en ons het sy heerlijkheid aanskou, een heerlijkheid soos van die enige gebore, wat van die Vader kom, vol van genade. Hierdie woord enige gebore, die engel sê, and the word became flesh, and he tabernacled, dis die heiligdom, among us, and we beheld his glory, glory of, an only begotten, a uniquely begotten. Hierdie woord is monogenes in die oorspronkelijk. Dit bestaan uit twee woorde.
Monogenes. Mono is one. Genes is a kind. He is one of a kind. Enig in sy soort. Hy is die unieke. Daar is niemand soos hy. Hy is die monogenes. So wat dink jy is die vierde hoeksteen? Ek het so een hint gegeven. Die losprys, die monogenes, Jesus. Die vierde hoeksteen. Waar gebeurt het? Op ons altaar. Kijk, die lam. Onthou ons volgende afspraak, morgen aand, waarom die heiligdom? En ons gaan een prentjie kry van hoe die heiligdom gelyk het. Wat is die doel van die heiligdom? So, nooi je vrienden uit om saam te kom. Hierdie is een ongelooflike ontdekkingsreis. Kom ons bid. Ons Hemelse Vader, ons het begin bij die begin en ons is verstom om te zien hoe die plan van verlossing uitgewerkt is. Van die dag toe Adam en Eva geëet het van die boom van die dood, het u plan in werking gestel om vir die mens die eeuwige lewe te gee in stede van die eeuwige dood. Dankie vir die wonderlike liefde, wat net een liefdevolle God en Vader, Seun en Heilige Geest, in werking kon stel. Help ons Here in hierdie reis die volgende twee weke, om te ontdek dit wat u vir ons beplan het. Ons bid in Jesus' naam. Amen. Thank you.